Hallo maats. Goeiemôre. Kareltjie, Ja, ons gaan vanmôre weer 'n storie vertel. ag, ek hou van stories. Ja, 'n storie uit die Bybel uit. Ja, vertel toe, vertel. Nou maats, dit staan in Eksodus 16. O, oh, ek sit. Exit. Ja. Dit beteken mos die uittog uit Egipte. Ek sit uitgang, daar gaan jy tada. Okay, goed. Ja, dis reg maats. Eksodus gaan oor Exit, die uittog uit Egipte. Ja, vertel toe. Nou ja, maats. Hulle is nou klaar uitgetrek, nê? Hulle is besig om daar hulle in die woestyn in te gaan. Daar het groot goed gebeur. Ja, regtig, wat so goed het gebeur, hè? Hoe? As die mense so getrek het, Ja, dan het daar 'n wolk in die dag. regtig. Ja, so oor hulle gegaan, het vir hulle 'n bietjie koelte gegee Ja, en in die nag was dit 'n vuurkolom. ah, liggie in die wolke. Ja, was soos 'n liggie in die wolke en dit het hulle gelei en vir hulle lig gemaak sodat dit nie te donker is nie. Regtig, nee? Ja. So hulle het groot goed gesien en toe hulle daar by die see kom en die Egiptenare kom hier van agteraf en hulle wil hulle doodmaak. Ja. Toe gaan die see ons oop en hulle kan deurloop. Awesome. Ja, maar dit moes groot gewees het. Baie groot goed wat hulle gesien het. Ja. En toe het hulle nog so 'n bietjie gerus. Ja, by Elim het hulle gerus. Ja, by Elim. Ja, en toe hulle daarvan af wegtrek, Nee, toe trek hulle weer. ja, maar maats, dis toe woestyn. Woestyn. Ag nee, dit is dan te droog. Nee. Was dit vir hulle lekker? Dit was nie vir hulle lekker nie en hulle het nie kos meer gehad nie en hulle het begin kla. Huh? Het hulle begin mor en nou? Ja, hulle het begin mor en moan, maats, ja, want dit was net vir hulle te erg geweest. Te erg, nee. Nee. Ja. Maar toe hoor die Here dit. Ja, o, hulle is seker baie kwaad. Maar die Here ken hulle, hy ken sy mense baie baie goed. So wat toe gebeur, nê? Ja, Toe hulle so omkyk, nê, woestyn se kant toe. ja, wat sien hulle? Toe die Here weer in daai wolk verskyn het, ja, hy het sommer so lig geword. Ja. En toe? Toe sê die Here vir Moses, Ja, wat sê hy? hy sê ek gaan vir hulle brood gee en ek gaan vir hulle vleis gee. Vanaand gaan hulle vleis kry, môre gaan hulle brood kry en dit gaan hulle elke dag kry. Huh? So die Here gee toe vir daai klomp mense brood en vleis. Ja. Kwartels in die aand en manna in die oggend. Ja. Hoe kan doen hy dit? Want hy sê dan sal julle weet dat ek die Here julle God is en dat ek vir julle sal sorg. Dank dit. Wat sê jy nou? Dank dit. Bank dit. Ja. Hulle moet dit onthou. Hoekom moet hulle dit onthou? Ek weet hulle moet dit onthou, maar hoekom dink jy moet hulle dit onthou? Huh? As hulle weer worry en hulle wil mor en nou, dan moet hulle onthou die Here sal sorg. Ja, maar dit is nou nogal 'n belangrike ding, né? Die Here sal sorg. Ons hoef nie môre te moan as ons bang raak nie. Ja, die Here sal sorg. Ai, dis mooi. Is net mooi nie. Dis die waarheid ook. Kom ons bid. Dankie Here dat U altyd sal sorg. Ek wil net vir U lewe. Amen. Amen. Die Here sal sorg. Ek wil net vir hom lewe. Net so. Bye bye maats, hoor. Dat julle.